Genade en geloof is ons gered, nie uit onsself uit nie. Halleluja. Dis 'n gawe van God. Dat is altyd die inspirasie. Dat is 'n gawe van God. Ons weet nooit wanneer God hy gawe kan wegvat nie. Dat is 'n lied wat ons elke dag, nie elke dag nie, maar wat ons telke male by begrafnisse sing, of ons kort of ons lang hier sal bly. Ons weet nie wanneer ons tyd is nie, ons ken ons geboortedatum. Halleluja. Maar ons ken die dag wanneer ons sterf. Ai, dankie Here. Elke dag moet ons gereed wees. Jesus. Ek het 'n kort gedagte, ek gaan nie baie uitbrei nie, want ek is 'n man wat, sien ek, ja, ek is 'n man wat net wat die skrif en so die gees van die Here my lei. Ek gaan nie baie oor die skrif uitbrei nie, maar hier is 'n paar dinge wat ek wil noem. Uit Jesaja 43 het, wil ek dit noem. Die eerste versie van wees nie bevrees nie, sê die woord van die Here. Ek verlos jou. Ek het jou by jou naam geroep, jy is myne. Jesus. So God ken elkeen van ons hierso. Wees nie bevrees nie. Ek verlos jou. Ek het jou by jou naam geroep. So elkeen van ons vanmôre by ons naam geroep. Die woord van die Here kom so mooi in Jeremia. Yes. Die sprake wat sê, ek het jou geken toe jy in jou moeder skoot was. Halleluja. Is dit nie wonderlik nie, toe ons Ja. nog 'n bloedspatsel in ons moeder is, het Jesus. God al reeds geweet, jy gaan die ewige rus wees, jy gaan 'n pastoor wees. Is dit nie wonderlik nie, dierbaar is? Halleluja. Hy sê voor jou liggaam uitgebring is, is jy al reeds geheilig. So Yes. elkeen van ons hier is al reeds Halleluja. geheilig. Ons is by die naam genoem. Jesus. Vers 2 sê die woord van die Here, en dit het my so, wat my altyd so inspireer. Baie kere het my evangelis het nou hier gepraat van sekere situasies het God ons ingebring. Hy het ons Halleluja. daar gered. Hy het ons uit so 'n situasie het hy ons beskerm. Dis wat die woord van die Here in vers 2 sê. As jy deur die waters gaan, as ek met jou, as ek by jou. En as jy deur die riviere gaan, hulle sal jou nie oorstroom nie. Jesus. As jy deur die vuur gaan, sal hy ook nie vir jou skroei nie. Halleluja. En die vlamme sal jou ook nie brand nie. As dit nie die Here wat ons dien nie. Jesus. Laat my gedagte dink aan die drie manne wat hulle in die oond moes gaan gooi. Halleluja. Ja, die koning het gesê, lyk my die koning was ook een wat baie beveeld gewees het. Sê hy gaan ook 'n beeld bou. En 'n sekere tyd wanneer wanneer die bassin blaas, Yes. en julle voor hierdie beeld moet julle gaan neerbuig. Halleluja. Die drie manne, onthou die drie manne was die hoofmanne van sy leer. Hy Yes. drie manne wat die hoof, hy kan ek sê hulle was aan die stuur van die soldate, hy drie manne. Hulle sê ook koning, hierdie Here sal ons red uit die vlamme uit. Halleluja. En God stuur 'n vierde persoon Yes. om hulle te red. Hy Die woord van die Here sê dat toe hulle in die oond kyk, toe is daar 'n vierde persoon. Halleluja. Yes, yes. Hulle sê hulle hare, hulle klere het nie eens na rook geruik nie. Sjoe. So die manne wat hulle na die Ai. vuur oond toe geneem het, hulle het uitgebrand. Halleluja. Baie keer is ons in 'n oond. Baie keer is die situasie so dat het voel dat ons is in 'n oond. Sweetdruppels. Die sweet, ja, die sweetdruppel loop. Die woord van die Here sê, Halleluja. hy sal die engele sal die opdrag gee aangaande ons sodat hulle vir ons op die hande kan dra. Jesus. Sodat ons hier toon mag staan. Dit is die Here wat Halleluja. Amen. Jesus. Hoor wat sê die woord van die Here. Dit is iets wat ek so na aan my hou sê. Vers 4 praat die woord van die Here, omdat jy kostelik is. Hey, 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 hey. Hey. Omdat jy kostelik is in my oë, hoog geag. Hoog geag is. Hoogs eerwaarde. En ek het jou lief gehad, daarom gee ek vir jou in jou plek volke van jou lewe. Omdat ons kostelik is in die oog van die Here. Jesus. Hoog geag. Halleluja. Hier waar ons nie sommer net Hey. dienaars, ons is hoog geag. Halleluja. Laat niemand u anders hoor wat sê die woord van die Here in Efesiërs. Een Here, een God, in almal, vir almal. Heer almal, laat niemand jou niks anders vertel nie. Halleluja. Laat die ding aan die gedagte van die ryk jong wat voor die Here kom neerval en sê, Here, wat moet ek maak om ewige lewe te beërf? Ja, ken my gebede, ek moet Gebooie. die gebooie van kindsbeen af. Maar die een ding wat die Here hom noem daarso, een iets kom jy kort. Halleluja. Een iets Kom ons toch op die evangeliepad kom ons kom. Yes. Jy kan 'n goeie prediker, ja, is goed. 'n Bidder, ja, is goed. Halleluja. Ek kan nie so baie praat van die mense wat profeteer nie, maar daar is 'n skrif in Jeremia wat my bietjie terug laat staan. Yes, yes. Die mense wat profeteer, maar Halleluja. dis 'n skrif vir 'n ander dag. Yes. Een iets op die evangeliepad kom ons almal kom. Halleluja. Omdat ons mense is, maar ons hoog geag is, sê die Here tog, een iets kom ons kort. Yes. Hy sê, verkoop jou rykdom en dan volg jy my, en dis 'n bitter pil gewees. Ai. Want daai jong man wat die woord van die Here sê, hy was 'n ryk jong man. So verkoop wat ons het in die wêreld, Halleluja. wat ons nog agterhou. Yes. Ons is hoog geag. Vergeet van dinge wat ons terughou om God opreg te dien. Die al wat God sê, kry die koninkryk met al ander dinge sal vir ons. Halleluja. En sy geregtigheid, nie mense geregtigheid nie, sy geregtigheid. En alles dinge sal vir ons bygevoeg word. Ja, miskien was ek 'n goeie bidder nie. God voeg by. Yes. Halleluja. Goeie prediker nie. God voeg by. Yes. Yes. Miskien was ek 'n mens nie. God gaan dit byvoeg. Ja. Halleluja. Miskien het ek nie baie geloof gehad nie. Wat sê die woord wanneer in Hebreërs? 'n Vaste vertroue wat Yes. dinge wat ons nie bewys van het nie, maar tog glo. Halleluja. Wat sê hy mosterdsaad, wat sê die evangelie wat evangelie en die geloof? Het jy nou mooi gaan lees, evangelie en die geloof word geklas as 'n mosterdsaad. Yes. Met hy klein stukkie saad, beteken dit ons het hy klein stukkie saad. Ai, klein. Geloof. Halleluja. Kyk in Habakuk wat sê die woord, al sal die vyeboom nie bot nie. En die wingerdsstok Die dra. nie dra nie. En in jou vee het jou stal uit verdwyn. Yes. Nogtans. Maar baie keer as ons weer ons koskaste leegloop. Yskas kan nie die water, ja. Krap ons 'n bietjie kop en dink, hey, dinge raak min. Hoe maak ek nou? Hoor ons Habakuk nogtans. Yes. Baie keer maak die vyand so dat ons konsentreer nie op ons oplossing nie, ons konsentreer op die probleem. Halleluja. Die probleem staan nou in die pad soos 'n berg. Wat sê die woord van die Here? Die geloof was aan die berg gesit. Yes. Jy sal sê van die berg hef op en val in die see. Halleluja. Dat is wat geloof is. Maar jy kan nie ons is geloof nie. Ek praat oor myself. Ek praat nou in die week as op pad huis toe en die taxi ry 100 ding iets van 140 120. Daar waar sy wiel. Die mense skree in hy taxi. Maar ek weet vanoggend was ek op my knieë. Halleluja. Voordat ek op die fabriek stap, dan gaan ek aan die toilet en ek Here, behoed, bewaar my. Jesus. Vanoggend gebid, bewaar my ingang, bewaar my uitgang. Halleluja. Hy is my gebed elke môre. Jesus. Hou my onder die bloed. Halleluja. Hulle skree, hulle gaan te keer met die taxi. Ja, ek weet ons was nou weer pas en dan gaan ons so dat die Here het dan gesê, hy sal die engele opdrag gee. Halleluja. Die op die hande kan dra sodat jy my kan beskerm. Jesus. Hulle is uit die taxi, iets van die mense op die plat sit daar. Ek het my uitgegaan en gelag en geweet ek dien 'n lewendige God. Halleluja. God wat bewaar. God wat na sy volk omsien. Vers 10 sê die woord van die Here. Die woord van die Here sê, julle is getuies en spreek die Here en my knegt wat ek uitverkies het, sodat julle weet dat julle kan glo en insien dat dit ek is. Voor my is daar geen God geformeer nie en na my sal daar geen een wees nie. Halleluja. Wat sê die lied dat ons sing? Ek dien geen ander God nie. Halleluja. Glo is dat daar nog geen ander God is. Ja, baie mense, baie gelowe. Baie mense different gelowe, maar Yes. wat sê die woord van die Here? Halleluja. In Joshua. Wil jy aan wees soos die dienaars oorkant die rivier? Ja, hulle het gode gedien, maar hy sê ek en my sal die Here dien. So, Halleluja. ons en ons huise, ons dien die Here. Jesus. Daar is een Here. Hy sê gedruklik in sy woord hierso, daar is geen een voor hom geformeer nie, daar sal ook nooit een na hom wees nie. Amen. Vers 11 sê die woord, ek is die Here en daar is geen heiland buiten my. Daar is geen ander God nie. Een Here, Halleluja. een geloof, een God Jesus. in almal, vir ons almal. Ek haal my Halleluja. stem terug. Prys sy naam. Kom ons gee die Here nog 'n lekker prys. Toe pastor begin het, toe was het ook, gaan het maar swaar gegaan. Maar kyk hoe wonderlik het die Here hom laat groei. In die roeping. Prys die Here. Ja, die Here het wonderlik aan die man gewerk. Hy het maar gesukkel in die begin. Maar kyk daar, ons het nou 'n prediker hier. Ons het nou 'n prediker. En dit is wat die Here kan doen. Stap vir stap. Ek kan vandag trots wees as ons na enige diens toe gaan. Die Here vra, die manne vra, wil u nie ons bedien nie? Ek moet te sug, ek het eendag vir ou die Fred gevra, toe sê ek kan nie. Ek het geskaam geraak, hè. Want hulle het hom gesien as 'n groot man mos, en hulle het gesien, nou is die ou mos nog lekker. Toe hulle gesien, nee, maar die ou, ons gaan vir hom vra, my seun te spreek. Ek kan nie. Net so, ek het nog as bietjie sleg gevoel. En dit ook is hoekom ons geleenthede gee vir almal in die kerk, tot op die vrouens, om te preek, om diens te lei. Want as ons daar kom en hulle vra vir u, dan moet u, dan is dit. Maar as u nie kan nie, dan moet u maar nou nie so hard sê nie. Maar sê maar net vir die persoon, wil u nie maar vir iemand anders vra nie. En u voel mos nou af. Partykeer dan voel 'n mens af. Prys die Here. Sy voel partykeer, sy voel om, sy kom om die diens te lei, maar as sy hier kom, dan is dit nou nie lekker nou net. Sy kry 'n boodskap, uit Frans Hoek uit kry u 'n boodskap, en dan mag u vir die diensleraar sê, maar ek voel vanoggend so lekker nie. Nee? Ek voel nie so, sy mag, u mag sê, want u het nou 'n boodskap gekry wat vir u die gees 'n bietjie ontstel het. Amen. Maar ek is bly, pastor man. Ek moet sê ek salute. Ons kan nou sien, u moet beweeg na Lega toe. Amen. Ek kan nie met die pastoor hulle nog vassit nie. Prys die naam van die Here. Dan gaan die ongehoorsaam. U moet beweeg na die roeping van die Lega toe. Sister Pauline, dan moet die ou bedien en dan vries die ou hier. Doodstil. Hy sê, Here, op die regte tyd. En ons kan nou sê, dit is die regte tyd wat die Here vir hom opgetel het. Dankie pastoor, is 'n wonderlike gedagte wat u gegee het. En ons kan ook almal sien, sy bediening is meer teach. Hy's 'n teacher. Halleluja. En ons kan nie terughou as die Here vir iemand wat lig nie. By ander kerke gaan hy nooit. Ander bedienings, nooit kneg. Sy sal jare sit. My oom was die diaken gewees by die kerk, vra my, amper sê vra my vrou, vra my suster, vir Lega. Hy was die diaken vir, en is verkeerd. Is lelik as u nie van my hou nie. En veral in die groot kerke, as ek nie van u hou nie, en ek is chommies hier. Hier gaat die nou net swaar kry. Jy gaan proef die diaken bly by die res van jou lewe. Almal word opgetrek. Hy bly proef die diaken. Ah, die diaken, nou sê hulle nog, oh, proef die diaken, proef konyn. Wat verkeerd is, ons moet nie mekaar terughou in die lewe nie. Prys die naam van die Here. Kom ons staan, geliefdes. En as daar offertjie is, kom ons bring die offertjie. As daar nie is vandag nie, dan is dit ook alright. As daar tiende is, kom ons bring die tiende. As daar nie is nie, dan is dit ook alright. Wearily I will follow. Where he lead me, I will follow. Moenie vir hom sê nie. Where he lead me, I will follow. I go with him. I go with him. With him. All the way. Waar hy lê, waar hy lê, waar hy lê. Waar hy lê. Forever. Oh, waar hy lê. Forever. Kom ons speel ons 'n bietjie saam. Halleluja. Saam. Vader, ons kom in die naam van Jesus. Here, hier is die offer en die tiende. Gebed is dat U sal seën en U bloed sal trek. Ek bid, Here, dat U elke vloek af sal sny in die magtige naam van die Here Jesus dat hierdie offer gebruik gaan word vir die uitbreiding van die evangelie. In Jesus magtige naam. Amen. Kom ons dit is ons sê vir die Here baie dankie, Here, dankie. Ons dink aan ons pastoor King wat vanmiddag by die werk is. Wees met haar seën, trek al die bloed. Ons sny die vloeke af, die aanvalle af, in die magtige naam van die Here Jesus. Here, ons dink aan ons broer aan die kant van Frans Hoek. Halleluja. Ons leer ons as broer. Halleluja. Jacob Solly. Here, ek wil bid, Here, dat U nou, my God, met hom sal wees. En sy vrou, sy kinders sal wees. Trek hulle onder die kosbare bloed in die magtige naam van die Here. Here, daar is broer Willie aan die kant van Darling. Here, suster Annie, broer Willem. Here, maak hulle toe onder die bloed. Ek bid, Here, vir hulle dogters, hulle seuns, hulle kleinkinders. Here, die jong man aan die kant van Yzerfontein, Here Jesus, wil bid, Here, dat hom nou sal toemaak met die magtige hand, Here Jesus, elke aanval op sy lewe. Ons breek het kragteloos in die magtige naam van Jesus. Here, selfs as die enige skoon seun van die huis, Here, maak hom toe, Here, sy bakkie, sy voertuig, maak het toe vanmôre in die magtige naam van Jesus. Ons leraar Kali, my God, Here, maak hom toe vanmôre onder die magtige hand van U, en ons sê vir U baie dankie. Here, hier is 'n konferensie wat voor lê. Ek wil bid, my God, dat U die konferensie suksesvol, Here, sal lei, Here. Ek bid vir genesing. Ek bid vir die vroue, Here, wat die diens gaan waarneem. Ek bid vir die vroue wat ons gaan bedien, Here. Ek wil bid, Here, dat, halleluja, U in sal tree by die vrouediens, halleluja, wat Saterdag sal plaasvind. Here, seën hulle, gebruik hulle, berei hulle voor in die magtige naam van Jesus. Ek bid vir 'n skudding. Ek bid vir 'n evangelistiese windrukke in hierdie bediening. Sê ek vir die baie dankie. Here, die diens van Vrydag aand, halleluja. Ek sê vir die dankie vir, halleluja, 'n lofprysingdiens. Here, waar ons U gaan loof, Here, waar ons U gaan prys aanbid, Here, waar ons die aangesig van die Here gaan soek, wil ek nou bid, Here Jesus, ons gee dit alles in U hande oor. En ons sê vir U baie dankie dat U die manne van die Here sal voorberei, Here, met 'n woord, halleluja, 'n kortkragtige woord, my God, om hierdie volk, Here Jesus, halleluja, te kan bedien, my God, halleluja. Ek sê vir U baie dankie, Here, ons jong broers, ons jong dogters, gebruik hulle, berei hulle voor.